Baie dankie vir die week, en sit plekke weer inneem. Hartelijk welkom hier in die huis van die Here saam met ons vanochtend. Ek sê dit baie kere, maar dit is nie uit de gewoonte dat ek dit wil sê nie, maar ons is hier saam nie uit de gewoonte uit nie. Ons is hier saam uit afhankelijkheid van die Here. Ons is hier saam om, met een begeerte in ons harte, om te hoor hoe die Here wil inwerk in ons levens. Ons is hier saam, want ons het die Here nodig. Die Here beloof, hy self is hier teenwoordig, en daarom is dit vir ons een voorreg, dat ons dan so ons harte kan kom stilmaak voor die Here, dat ons kan sê, spreek Here, wat die dienskneg en die dienstmaagd luister. Mag dit dan so ook ons elkeen sy begeerte wees in hierdie oggend, en mag die Here, terwyl hy self hier teenwoordig is, dat ons ook sy teenwoordigheid sal ervaar in en deur ons lewens. Ons eredienst dan vanoggend, 9:15, begin ons gewoonlik maar met die voorsang, so ons vra dat jy dan al reeds probeer om so te, hier te wees, dat jy kan saam sing, saam die harte kan voorberei vir die eredienst, en dan is het ook vanavond, gaan ons dit dan om 6:00 gaan ons dit uitsaai. Dan van maandag aan tot en met woensdag aan, gaan ons praat oor die huwelik. In Pinkstertyd, die uitstorting van die Heilige Gees, die inwerking specifiek vir ons in ons huwelike. Een gemeente bestaan uit verskillende gesinne, verskillende huwelike. So daarom, as die huwelikstruktuur nie reg is nie, dan gaan jy baie moeilik die gemeente se struktuur reg kry. So daarom wil ons in hierdie week wat voorlê, fokus ons dan op die kleine, op die huwelike, op die gesinne, sodat ons dan so as gesinne, julle wat weet wat aangaan by julle eie huise, dat ons dan so die Here kan vertrou, dat ons die Here dan so kan toelaat in ons huwelike, dat die Here dan ook so vir ons 'n kragtige werk in ons huwelike sal doen. So bid saam met ons daarvoor, en dit is die verwagting wat ons ook van die Here het. Volgende Sondag, die 23ste Pinkster Sondag, maar dis ook al die geleentheid van ons nagmaal wat ons saam gaan vier, en dan ook ons katkesante voorstelling. Dan die 29ste Mei het die CVV 'n koop en loop koekverkoping aan, van 9:00 die oggend tot 11:00 die oggend, so jy kom hier na toe en jy kom koop 'n heerlike koek of 'n heerlike taart of wat ook al gaan wees van die soetgoeders of hoe ook al, en dan kan jy saam met vriende by jy huis gaan geniet, maar help ook so, ondersteun ook die sisters, en dan gee jy ook dan so vir hulle donaties daarvoor, en laat hulle dan ook so dan kan te koop aanbied vir andere, om dit dan saam te gaan geniet. Die 30ste is dat die CVV vergadering direct na die eredienst, en dan het ons ook 'n kerkraad bid hier om 4:00 die middag. En dan die 20ste juni, ek herinner nou al reeds, ek wil nou nie hê, ons paas moet nou maar die geskenke kry, wat nou maar net oorgebly het op die tafel nie, so ek berei nou al die gesinne voor, die vrouens en die kinders, onthou dis Vadersdag die 20ste juni, so dat daar mooi persente vir ons kan wees, vroeg die oggend al reeds by die huis, so dis maar net terloops. Ek het gevra dat Won vir ons die 12de juni sou daar 'n pannekoekbak verkope by die Spar gewees het, maar die kinderbediening het ander planne gemaak, en ons het gevra dat Won vir ons dan so dit ook kan kom bekendstel aan die gemeente. So Won, kom vertel jy vir die gemeente wat gaan gebeur asseblief. Goeiemôre gemeente. Soos u weet, ontneem die COVID-pandemie ons van ons normale lewens. Byvoorbeeld, vir die eerste keer in die geskiedenis van die wêreld kan ons die mensdom red deur voor die TV te sit en niks te doen nie. Erg, ek weet. As gevolg van dit het ons sonnaarskoolonnies besluit om die pannekoekfondsinsameling hierdie keer te los en iets sterkers op die tafel te sit. Iets wat u weer vol lewe sal maak. En wat is beter as 'n lekker warm koppie koffie? Dis sal daar van volgende Sondag af na die diens heerlike koffie teen R10, as ook cappuccino teen R15 verkoop word. Nou weet ek party van u sal sê, maar ek het koffie vanoggend voor kerk gedrink. U weet sekerlik wat hulle sê. 'n Gaap is 'n stille gil vir koffie. So we will be watching. So asseblief mamas en papas, ondersteun ons sonnaarskool deur na die diens 'n lekker warm koppie koffie te geniet terwyl u wag vir ons kinders. Grab a cup and warm your spirit up. Baie dankie. Goed gestel. Won, ek gaan volgende keer vir die preek gee. Ek sal hom hier los.
Baie, baie dankie vrienden. Soos jy nou gehoor het volgende, van volgende zondag af, dan gebruik die sonnaarskool die geleentheid. Ons wil nie formeel koffie en thee bedien, soos wat ons nou gewoonlik het met ons koppies en alles, dan is dan nou maar probleme. Ons mag het nie so doen nie. So die sonnaarskool gaan het nou vir julle in weggooi koppie sit met die dekselkie, so dan kan jy dan buiten in die groepies gaan kuier met jou koffie. So ondersteun asseblief, ons moet nog net kyk, wat is die prijse, wat kan ons aankoop en hoe gaan ons dit kan kry, maar so tussen 10 en 15 rand, dan sal dit dan wees per koppie. Dan geniet jy dit saam met ons. Goed, ons vraag voorbereiding vir die volgende persone, ons bid saam vir die gebedspak, ons gesinne, ons huwelike, ons kinders, vir COVID-19 en al die uitdagings, dan ook vir al Sasselse werknemers. Bid asseblief nog steeds saam vir Wanda, die rest van die gesin, ek sê in hierdie tyd is dit moeilik, ons soek net negatieve mense by die kerk, as jy positief is, dan wil jy nie na by die kerk heen nie. So, baie welkom al julle negatieves, ons is en nou klink het amper of mense, julle moet positief praat dier die preek, want julle moet nou beïnvloed word, maar is nou nie hoe dit eintlik werk nie. Wanda se gesin is allemaal negatief vir COVID-19 getoets, maar sy het sukkel maar met haar longe, met die geskiedenis wat sy ook maar het van longprobleme en so meer, so die ene dag gaan het beter met haar, die volgende dag gaan het maar weer bykie slechter, so bid asseblief saam vir haar, sy nou die dag het sy weer een hele lysie van medisynes en goeders wat die dokter voorgeskryf het, wat sy moet kry en gebruik en alles, so bid asseblief vir haar ook. Jan en Kobie Glooi, hulle is sterk aan by die huis, hulle is ontslaan in die hospitaal uit, so dit gaan baie goed met hulle eindelijk, maar bid saam met hulle dat hulle ook net veilig sal bly, terwyl het nou ook maar kouer word en die probleme ook maar meer word met die temperature en so meer. Bid ook vir my vroukie, vir Lucinda, klaar aangetrek vir ochend, alles reg gewees en alles, en toe oorval een groot narheid aan het. Maar amper soos wat toe sy behandeling ontvang het, toe kry sy nie eens haar kop opgelig nie, en toe sê ek vir sy moet maar eerder by die huis net bly. So bid maar asseblief vir haar, sy voel vanoggend glad nie lekker nie, sy sit daar so, nou sit sy so op moedverloorse vlakte, sy kry nie haare droog geblaas, nie, nou help ek haar gauw om haare droog te blaas, en sy sê, maar sy wil baie graag kerk toe gaan, maar sy kan net nie. So, mag ons elkeen so begeerte om kerk toe te kom, dat ons hier ook die woord van die Here sal hoor, maar bid asseblief vir haar, terwyl sy nou by die huis is, en Jonisa oppas. Bid ook vir Rosaanstein, vir oom Gerrie Oosthuizen, en dan ook vir oom Johan het aan die Jenny studeer het, aan die Maart het volgende my gesê, dan die Jenny het vroeg gebel, en toe kry sy skaars gepraat, haar stem is helemaal weg, so bid asseblief vir hulle ook, hulle sukkel ook maar met hulle immuunstelsels en so meer, so bid asseblief ernstig ook vir hulle, dat het ook met hulle sal beter gaan. Dan die verjaarsdag, vandag verjaar André van Sail, die 18e het aan die Elsabie Miller, die 19e is het oom Piet van der Westhuizen, die 1 is Broodryk, en dan die 21ste is het Johandrey Broodryk. Baie, baie geluk met die verjaarsdag. Psalm 31 vers 17 sê, laat die aangesig skyn oor die knecht, verlos my dier die groentierenheid, laat die aangesig dan van die Heere oor julle skyn, en mag die Heere dan so voorsien in elke omstandighede, dat die Heere altyd die uitkomst sal gee, baie baie geluk dan ook met die verjaarsdag. Dit is alles wat ek graag onder die aandag wil gebring, vrienden, het voel of ek nog iets moes gesê, maar my vrou is nie om my te herinner, gewoonlik sê sy vir my, wat het ek vergeet, maar dankie dat jy hier is vanoggend. Mag die Heere dan so die woord in jou hart kom sien ook. Ek wil vraag dat ons saam gaan staan, en saam ons openingslied sing, ons neem die collecte op nie, daar is die skatkes daar achter, jy kan gerus die bijdraas daarin plaas, maar ek gaan vraag dat jy dan nou saam met my gaan staan, en dan gaan ons saam sing, ek maak nou my hart oop, en dan sê ons vervul nou my hele wese, die begeerte wat ek uitspreek, die rede hoekom ek hier is, en dan gaan ek vraag dat die mans gaan bly staan, na die sing van die lied, vir ons openingsgebed asseblief. Kom ons staan en sing ons saam. Dames, jy kan die sitplek weer inneem, mans, ons gaan net so bly staan en bid ons saam. Here, in hierdie oggend is dit vir ons een voorreg om hier saam te kan wees. Here, vooral as ons nou dink aan die huwelik waar ons nou gaan praat en dit wat hier in ons harte wil kom inwerk, Here, dan dink ons aan die verantwoordelikheid wat ons as mans het, ook in die lewe en in die huwelik. En daarom, Here, dankie dat ons dan so as gemeente saam kan verenig in die naam. Here, dat ons saam dan so, Here, ons nood, ons behoefte kan bekend maak, Here, ons het U nodig, Here, vooral in ons huwelike, en Here, ons wil vra, dat U ons dan so, Here, sal toedek met U liefde, dat U dan so besondere genade sal gee, dat ons, Here, sal oorloop van liefde, dat ons het vir mekaar sal wys, Here, aan mekaar sal betoon, soos wat U wil hê, ons moet doen, daarom, Here, ons het U elkeen nodig, Here, ons is afhankelijk van U, en daarom, Here, dankie dat U hier is, raak ons harte aan, en Here, gee dat ons net U naam
sal verheerlik. Ons slaan ons hoop naar die bergen, want waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van U alleen, Heere, wat hemel en aarde gemaakt het. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God ons Vader en Jesus Christus ons Heere, deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Baie, baie dankie, vriende. Ek gaan my verskoon as ek my baadjie gaan uittrek vanoggend, want die huweliksgesprekke maak my altyd warmer. Die huwelik is een baie unieke verbintenis. Ek moet nou my woorde mooi kies. My vrou is nou nie hier nie, maar sy gaan vanaand kyk sekerlik. So dan gaan ek nou langs haar sit en dan gaan sy my herinner aan alles wat ek gesê het, of wat sy partykeer sê wat ek kwyt geraak het. So, ek moet nou mooi kyk wat ek vir u sê, want ek gaan voor stok gehou word vir al die woorde. Die huwelik, toe ek nou op pad is hierdie en vanoggend, nou bel ek gou vir Peer, want Peer preek nou vanoggend in Centurion gemeente in Pretoria, en nou vraag het my oor die huwelik, en nou sê vir my, nou pa, waaroor gaan het nou eindelijk? Ek sê van Peer, is eintlik baie maklik. Ek kan net uit my hart uit praat. Hy sê, okay, so daar is niks logies daar nie. Want is nie verstandelik nie, jy kan dit nie uitreneer, ek sê vir hom nie, dis een hartsaak hierdie. So, ontvang gerus nou in hierdie dag my hartsdeling wat ek met u wil deel. Dit wat die Heere vir ons moontlik kom maak in die huwelik. Die huwelik is juist daardie verbintenis wat ek en jy as kind van God vir ander mense moet kom wys, dat die Heere ook teenwoordig is in my huwelik. Jou kinders leer op die enigste manier hoe hulle kan leer oor hoe 'n huwelik lyk uit jou voorbeeld uit. So of jy gee vir jou kinders 'n goeie voorbeeld, 'n voorbeeld wat hulle graag in hulle huwelik eendag sal wil sien, of ongelukkig wys jou huwelik vir jou kinders, hulle moet net nie dit doen wat julle doen nie. So my begeerte en my hoop en my verwagting is dat ons in hierdie paar geleenthede wat ons kan saam wees rondom die huwelik, dat ons in besonder dan die inwerking van die Here sal ervaar. Ek, toe ek nou met Peer praat, weet ek dit is, dis maar logika ook. Maar die uitdaging is, as ons gefrustreerd word, as dinge nie reg verloop nie, dan raak mens baie, baie maklik gefrustreerd met die een wat die liefste, wat die naaste aan jou is. En dan sal maar baie kere, baie stil daar wat verloop, waar daar baie min gepraat word, en waar daar nou maar net so kyk of twee gegee word. En dan slaap ons in die aand met ons rug na mekaar toe. Want ons sal daarom nou nie in ander kamers gaan slaap nie, maar ek gaan regtig nou nie daai rigting eers kyk vanaand nie. Maar dis nie wat die Here wil hê nie. Die Here wil hê ons huwelike moet 'n toonvenster wees van sy liefde wat hy vir ons gee. En dit is moontlik. Net ter inleiding. Die volgende tentoonstellingkie wys vir ons hoe dit baie kere gaan voor die tyd en na die tyd met die huwelik. Die eerste een sê, roses are red, sky is blue, oh my darling, I love you. En dan die ander een sê, roses are dead, I have flu, don't come near me. En dan weet ek nie wat sê hulle verder nie. Maar ek dink dit is 'n goeie gesprek verder. Ek dink die liefde is nou nie meer daarteenwoordig nie. En dan, soos wat ek het ervaar, jy weet, 'n man is baie logies, baie beredeneerd. Ek sê altyd vir my vrou en my kinders, daar is redes hoekom ek alles doen. Dis nie net ek is impulsief nie, hulle sal allemaal seker nou stry, maar daar is redes hoekom 'n man dinge doen. 'N vrou daarteenoor kry baie gestry. Die volgende prentjie sê, a good wife always forgives her husband when she is wrong. So, en dis baie selde volgens 'n vrou. So, baie ingewikkelde omstandighede. Maar nou ja, almal sê altyd vir ons, happy wife, happy life. Baie, baie dankie. Blykbaar is dit bekend. Happy wife, happy life. En eintlik is dit amper die slotsom. As jou vrou gelukkig is, gaan jou huwelik gelukkig wees.
Maar nou ja, het is ons als manse werk om ons vrouwens gelukkig te maken. Nou, ek het op YouTube het ek afgekom op een videoclip van een typische huweliksverhouding. Van mensen wat al baie, baie jaren getrouwd is. Die vrouw wat ons nou gaan kijken, sy het een verkeerskaartje gekry, maar is haar, in haar naam en is haar voertuig, maar haar man het bestuur. En kijk nou hoe sê sy haar man is skuldig en sy is helemaal onskuldig. Speel hom net vir ons, Martin. Oor hoe mense reageer en hoe mense nou eindelijk sê, wat ek nou geglimlag het vir die videokie, is van happily married. Wat hulle die onderscheid wil maak van hoe lang is ons getrouwd, maar hoe lang is het gelukkig getrouwd. Die volgende is een vraag. As jy nou sien, is gelijk aan 4. Wat is die vraag daarvoor om daar een antwoord te gekry het? Sê vir my, jongman. Ja, jy is reg. Een? En 10 minus 6? En 7 minus 3? En 4 plus 0? Wat ek daardoor wil wys, is daar 'n antwoord wat ons as man en vrou altyd wil hê. Maar ons is verskillend. So ons moet ruimte hê in ons huwelik, dat ons by die selle antwoord kan uitkom, maar elkeen op ons eie manier. En dit is nou waar dit baie ingewikkeld, maar ook baie lekker word in 'n huwelik. Waar ons dan saam kan arriveer by 'n antwoord, op ons verskillende maniere. Want die Here het ons elkeen, al is dit nou mans en vrouens, al is dit elke vrou, elke man apart ook, allemaal van ons is verskillend. Allemaal van ons redeneer dieselfde. So, daar is nie een klinkklare manier, en ek kan vir jou sê, dis die huwelikse resep, en dis precies wat jy moet doen, en dan gaan altyd net geluk in jou huwelik wees nie. Elkeen van ons ervaar verskillende uitdagings, verskillende probleme wat oor ons pad kom, verskillende omstandighede waarin ons onsself bevind. Maar die Here gee vir jou jou uitdaging. Die antwoord bly die regte antwoord. So daarvan kan ons nie wegkom nie. Jy moet nou mooi verhoor. Ons kan nie ons eie somme begin maak en dink dit is nou maar net aanvaarbaar nie. Die Here gee nog steeds vir ons die belofte dat ons huwelike reg volmaak wonderlik kan wees. Maar nou gee die Here vir ons die geleentheid om self die sommetjie te maak om daarby uit te kom. So wat ek hierdie paar geleenthede met jy wil deel, is verskillende voorstelle, verskillende riglyne. Want ons moet nou nog steeds, as ons nou praat van wiskunde, is gelijk aan 4, ons moet nog steeds die wiskunde formules moet ons volg om by die antwoord te kan uitkom. So hier is formules wat ons dan kan toepas in ons huwelike, om by die regte antwoord te kan uitkom. Matteus 19 vers 4 sê, en hy antwoord hulle en sê, het julle nie gelees, dat hy wat julle gemaakt het, hulle van die begin af man en vrou gemaakt het nie, en gesê het, om hierdie rede sal die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle twee sal een vlees wees, so dat hulle nie meer twee is nie, maar een vlees. Want wat God dan saamgevoeg het, mag geen mens skei nie. God het man en vrou geskape, twee verskillende geslagte, ons gaan nie nou daarby stilstaan nie, maar die Here het vir ons een natuurlijke begeerte naar die teenoorgestelde geslag gegee, so dat daar aangetrokkenheid kan wees, so dat daar een verhouding kan wees. Nie enigszins een losbandige verhouding nie, ons gaan ek weer daarover praat nie, maar saamgevoeg in een huweliksverhouding om een voor die Here te wees. Al hoe man en vrou nader aan mekaar kan beweeg, is om nader aan God te beweeg. En dis nou een van die formules wat ons min aan kan verander. So met ander woorde, as ek 'n gelukkige huwelik wil hê, dan moet ek as man en vrou nader aan God beweeg. Ons stel het gewoonlik voor deur so 'n driehoekstruktuur. Die probleem is net, as ek as man en vrou net eenvoudig nader aan mekaar beweeg, op 'n, en ek wil nou mooi my woorde kies, op 'n fisiese vlak, en jy verstaan nou wat ek bedoel, dan is daar net 'n
fysische verhouding tussen man en vrouw. En nou, als daar enig iets op je levenspad gebeur, jy word ouder of wat ook al, en die fysische aantrekking is niet meer so baie nie, dan is daar niet meer een verhouding nie. Want het was net fysisch geweest. En daarom, die Heer het vir ons een baie mooi voorbeeld in die woord van die Heer gegee. Dit wat ons ook nou saam gelees het, die man sal sy vader en sy moeder verlaat. En ek wil dit net vir 'n oomblik verduidelik. In die Bybelse tyd het die pa altyd vir die seun grond gegee, as hy nou groot genoeg is en hy gaan nou in die huwelik tree en hy gaan nou sy eie lewe begin. Dan die vader aan die seun 'n stuk grond geallokeer gegee. En dan moes die seun nou daar vir hom 'n lewe begin skep. Maar nou het hierdie seun sy oog 'n baie mooi jong dame gesien. Nou gaan die pa en die seun gaan na die jong dame se huis toe en hulle gaan onderhandel met haar pa, hulle met haar ouers vir 'n bruidsprys. In Afrikaans wil ek nou amper sê lebola. Maar die gedagte daar rondom was nie 'n koopsom om die vrou te kan kry nie. Die gedagte daar rondom wil ek eerder beskryf as 'n lewenspolis. So, hulle het nou bepaal wat die bruidsprys sou wees en dan moet die bruidsprys op 'n stadium nou betaal word voor die huwelik kan gebeur, sodat daar 'n lewenspolis vir die jong dame sou wees, omdat daar so baie oorlog en so meer was, sou die jong man baie kort na die huwelik sterf, dan is daar vir haar voorsiening vir die vrou, sodat sy daarom iets kan hê om van te kan lewe. Laat sy nie net heeltemal 'n gestorwe weduwee is wat nie 'n heenkome het nie. So daar moes is voorsiening vir die weduwee self wat die bruidsprys dan uit bestaan het. Nou ja, hulle het die bruidsprys bepaal, die pa en die jongman het teruggegaan na hulle huis toe, en dan die jongman begin om 'n huis te bou op hierdie grond, wat sy pa nou vir hom gegee het. En dan bou hy kranig, dag na dag, aanhoudend, baie noukeurig, bou hy aan hierdie huis. En dan kort, dan kom sy pa, en dan kom, inspekteer hy die bouery wat aangaan. Want sy skoondogter, sy kleinkinders, gaan in hierdie huis bou, so dit moet 'n sekere struktuur wees, dit moet veilig wees, dit moet voldoen aan 'n huis. En die dag, as die huis is klaar gebou is, dan die pa en die hele familie dan saam teruggegaan, en dan die bruilof gebeur, en dan het hulle teruggegaan na hulle eie huis. Hierdie tyd was die verlovingstyd. Hoor jy, daar is nie 'n sprake van, ek wil amper sê nie eens van 'n vriendskapsverhouding nie, wat nog te sê van 'n fisiese verhouding voor die huwelik. Dink aan die opgewondenheid in hierdie jongman se hart, om hierdie huis klaar te bou, om het reg te doen, want dit gaan my huis wees, my gesin gaan hierin kom bly. En hoe vinniger ek hierdie huis klaar gebou kry, hoe korter is die verlovingstydperk. So met ander woorde, opgewondenheid in hierdie voorbereiding, die bruid wat by die huis sit en wag van haar vader hulle, die opgewondenheid van, my man is besig om die huis te bou, en sodra hy klaar gebou het, kan ons in die huwelik tree. Die wonderlikheid wat die Here vir ons gegee het. Ek wil vra, vriende, net om te verduidelik die rol wat ek self ook speel in my huwelik en die permanentheid van die huwelik. Almal maak vir my so. Almal steek al twee hande op. Ek self is in die middel van my lewe, is die senter van my eie lewe. So vat weg jou middelvingers, en dan plaas jy jou twee hande te mekaar, met die twee middelvingers wat weg is. Goed, as ek die dag trou, verlaat ek my ouers. Dit is nie 'n moeilike stap om te neem nie, my duime kom baie maklik uit mekaar uit. Ek verlaat my broers en my susters, my twee wysvingers, en dan nou eendag gaan my kinders my ook verlaat, dan haal jy twee pinkies uit mekaar uit. Maar probeer jou ringvinger van die ander vinger af wegkry. Ek kry dit regie. Ek wil amper sê ek wil dit reg kry. Maar is by ek kry jy kry hom nie weg nie. Die ander vingers moet nog steeds te mekaar wees. Dit is wat die Here vir ons kom gee het. Hierdie gedagte van 'n permanente instelling. Die huwelik is deur God ingestel, toe hy gesê het, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. So het God hulle dan as man en vrou geskep
om mekaar as huweliksmaats aan te vul en by te staan. Nou, ek wil heeltyd net vra. As God bepaal het, dat ons dan so mekaar moet aanvul, en dat ons mekaar moet bystaan, dan beteken dit vir my, waar my vrou tekortkominge het, moet ek haar aanvul, sodat dit volmaak kan wees. So dit gaan nie oor net van my vrou, sy kan nie wat ook al doen nie, en ek kla en ek murmureer oor my vrou se tekortkominge nie, ek het die verantwoordelikheid, vrou, man, man, vrou, om my maatjie aan te vul. Ek praat nou nie van verkeerde goeders, van my vrou sit op die bank en ek moet kos maak, of my man lê in TV kyk en ek moet die gras sny nie. Dis nie die type aanvulling wat ek bedoel nie. Maar waar daar 'n tekortkoming is, moet ek nie my maat kritiseer nie, maar moet ek my maat aanvul en ek moet my maat bystaan. So, dis nie die gedagte van, ek vat dit wat my maat kort kom uit my maat se hande uit nie. Ek vul dit vir my maat aan en nou staan ek my maat by, sodat my maat se drome, my maat se rol ook vervul kan word voor die Here. Om so deur die Here verenig te wees, is 'n voorreg en 'n vreugde, maar ook 'n belangrike verantwoordelikheid. Nou, ek dink nou aan die videoetjie. Yes, dear. Is dit 'n voorreg? As jy dink aan jou lewensmaatskeuse wat jy gemaak het, is dit 'n voorreg? Dink jy nog steeds dis 'n voorreg die dag toe jy dit gemaak het? As jy nou terugkyk, is dit nog steeds vir jou 'n vreugde om verbind te wees aan hierdie ander persoon? Eendag vra iemand vir 'n persoon wat nou al 3 vrouens aan die dood afgestaan het. Die eerste ene is oorlede as gevolg van giftige sampioene. Die tweede ene is oorlede as gevolg van giftige sampioene. Die derde ene is oorlede as gevolg van 'n gebreekte skedel. En hulle vra toe, wat het gebeur? Hy sê toe, sy het geweier om die sampioene te eet. Is die huwelik vir jou 'n vreugde? Is dit vir jou blydskap om te sê, hierdie is my man, hierdie is my vrou, en ek is trots op my man, of ek is trots op my vrou? En die vraag moet ons vra, want is hierdie klein jakkelsies, wat gewoonlik rondloop, en wat knaag aan 'n huwelik, tot die dag dat dit net te veel is, en dan breek die laaste bietjie strooi, breek dan die kameel se rug. So vra jouself die vraag af, en as ek sê, maar is nie meer vir my so lekker nie, wat is nie vir my lekker nie, dan moet ek teruggaan, ek moet aanvul, en ek moet bystaan. So met ander woord, as ek sê, dis nie vir my so lekker nie, dan wat moet ek gaan aanvul, hoe moet ek my man, my vrou, gaan bystaan? So hoor jy my dilemma met 'n huwelik? Dit waaroor jy kla oor jou maat, is jou verantwoordelikheid. Jy moet jou maat aanvul. Jy moet jou maat bystaan. En dit is 'n belangrike verantwoordelikheid wat ons het. Die wese van die huwelik is 'n instelling van God, 'n hegte eenheid, waarin daar naast God geen plek vir 'n derde persoon is nie, sê die huweliksformulier. Hierdie eenheid is die geheim van 'n gelukkige lewe, die grondslag van 'n gesonde gesinslewe en die hoeksteen vir 'n stabiele samelewing. Ek het tot hier gelees in die formulier, en toe vra ek myself net die vraag af, hoe lyk ons samelewing? Hoeveel mense ken ons wat se huwelike nie meer daar is nie? En daar is ander redes ook. So ek wil nie net veralgemeen nie. Maar het ek hierdie dinge toegepas in my huwelik?
Ons samenleving val uit mekaar uit. Want daar is nie meer waarde aan die huwelik nie. Hoeveel bly saam? Hoeveel slaap saam voor die huwelik? Onaanvaarbaar. Op geen manier kan ek het regverdig nie. Eendag gaan kuier die ma by haar dogter en hulle hier 'n twee slaapkamer woonstel en die kerel bly in die ander kamer klaarblyklik. En die ma het nou, toe sy nou daar gekuier het vir die naweek, toe sy nou in die ander kamer geslaap en die kerel het op die bank geslaap en die ma het toe ietsie, ek kan nie eens onthou wat was die story gewees nie, maar iets binne in die bed weggesteek. En toe sy nou weg is, rukkie daarna, bel die dogter. En sy sê, ma, ek is op soek hierna of wat ook al. En sy sê, my kind, as jou kerel in sy eie bed geslaap het, het hom al die eerste aand weer gekry. Want ek het dit vir jou in jou bed gesit. So voort is maar partykeer uitgevang. Vriende, dis nie net reels omdat daar reels is nie. Daar is redes oor hoekom die Here dit vir ons gee. Ek as bruid en bruidegom, vra dat die Here teenwoordig sal wees in ons lewens. Ek wil graag gesonde kinders hê. Ek wil graag 'n gelukkige huwelik hê. So daarom moet ek die huwelik reg toepas. Moet ek dit wat die Here van my verwag reg doen, sodat die resultate reg kan wees. So, jy moet nou mooi hoor, is gelijk aan 4, ek kan nie sê 5 plus 2 nie, want ek gaan nie die antwoord kry nie. So ek moet toepas wat die Here vir my gee in my lewe, om die regte antwoord dan te kan kry. Ek wil vir ons 'n gedeelte saamlees, is 'n gedeelte wat my na in die hart lê vir die huwelik, is 'n gedeelte wat aan ons voorgehou is die dag toe ons getrou het. Efesiërs hoofstuk 5, vanaf vers 22. En vrouens, moet nie bang wees nie, ons gaan môre aan by die vers 22 kom. Ons gaan nie nou daaroor praat nie. So julle kan solank julle harte voorberei, mans, ietsie om na uit te sien vir môre aan. Vroue, wees aan julle eie mans onderdanig, soos aan die Here. Ons sal môre aan daaroor praat. Want die man is die hoof van die vrou, soos Christus ook hoof is van die gemeente. En hy is die verlosser van die liggaam. Maar soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vrou dit ook in alles aan hulle eie mans wees. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. So behoort die mans hulle eie vroue lief te hê soos hulle eie liggame. Wie sy eie vrou lief het, het homself lief, want niemand het ooit sy eie vlees gehaat nie, maar hy voed en koester dit, net soos die Here die gemeente, want ons is lede van sy liggaam, van sy vlees en van sy bene. Daarom moet die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle twee sal een vlees word. Hierdie verborgenheid is groot, maar ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. In alle geval moet elkeen van julle ook afsonderlik sy eie vrou lief hê, net soos homself, en die vrou moet die man eerbiedig. Nou vriende, ek wil vanoggend praat oor die volmaakte huwelik. Maar ons gaan eerst stilstaan net by die fondasie. Met ander woorde, om iets regte produk op die einde te kan kry, moet ons sekerlik tog begin met die huisbouery, moet ons begin by die fondasie van hierdie huis. Nou Paulus rig hierdie brief, in besonder dan aan die Christene, aan die gemeente van Efese. Met ander woorde, dit is nie mense wat geen begrip het nie. Geen mense wat nou gedink het, as ons nou begin praat oor 'n volmaakte huwelik, dis haas ondenkbaar, dis onmoontlik, daar kan nie so iets wees nie. Dis nie wat hier gesê word nie. Dis juist die boustene, dis juist die som wat gegee word, sodat daar 'n volmaakte huwelik kan wees. Dit gee vir ons die instaatstelling, dit gee vir ons die aansporing, sodat die gemeente voor hom kon stel verheerlik,
sonder vlek of rimpel of iets dergelijks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. Verwysende in hierdie context na die huwelik. Volmaak beteken sonder enige gebrek. Volmaak beteken soos wat God dit wil hê. Volmaak beteken nie, ek maak geen foute nie. Beteken nie, ek is helemaal foutloos nie. Volmaak beteken, ek maak my foute, wat ek maak, maak ek reg. En ek het 'n begeerte in my hart, om nie weer dieselfde foute te herhaal nie. Met ander woorde, ek is nie 'n volmaakte mens nie. En ek is nie met 'n volmaakte vrou getroud nie. Saam is het nog meer uitdagend, want nou is het twee verskillende persoonlikhede, en ons maak foute. Maar daarom maak ek die foute reg wat daar gemaak word, sodat my huwelik reg voor God kan wees. God skenk aan ons hierdie wonderlike geskenk. Wat gebeur eerste? Vers 26 en 27 sê, om dit te heilig, verwys dit nou na die huwelik, om dit te heilig, nadat hy, so hier het eerste gebeur, nadat hy het gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat die gemeente voor hom kon stel verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. Wat gebeur met ander woorde eerste? Hy het gereinig met die waterbad deur die woord. Redding. Wedergeboorte in elke party se lewe. So mans, vrouwens, is jou man 'n kind van die Here? Is jou vrou 'n kind van die Here? Weet jy of jou man as hy vandag doodgaan, hemel toe gaan? Weet jy of as jou vrou doodgaan vandag, of sy hemel toe gaan? Dis die heel belangrikste vraag. Nie van waar gaan ons bly, wat kar gaan ons ry, wat werk gaan ons doen, hoeveel kinders gaan ons hê, wat gaan ons doen met belegging, hoe gaan ons enig aftree nie. Dit is my man, my vrou, 'n kind van die Here. Dit is liefde. Dit is, ek is bekommerd oor jou ewigheid. Ek wil weet, waar gaan jy wees die dag as jy nie meer met my is nie. Die dag as jy sterf. So daarom, maak die saak. En ek dink dis die groot genade van die Here. Dit wat in die verlede gebeur het, is in die verlede. Jesaja 1 vers 18 sê, al was julle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu, al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. Ek kan niks verander van wat agter my is nie. Maar van vandag af, dit wat voor lê, moet ek die keuses begin maak. Ek kan nie nou net sê, my huwelik is nou al 20, 30 jaar, en dit werk nie lekker, so ons gaan maar net oor gaan begin nie. Dis nie die voorstel wat die Here gee nie. Die Here sê hierdie huwelik, wat hy seën, wat hy kom reg maak. En as die fondasie nie reg is nie, maak dit die saak wat ek verder aan hierdie huis doen nie. Hoe mooi ek hom ook al probeer versier en verf, hoe wat die dak ek ook al probeer opsit, wat ek ook al aan hierdie huis probeer doen, gaan niks baat as die fondasie nie reg is nie. So daarom, hoe lyk jou lewe? Is jy 'n kind van die Here? Want as ek nie seker is daarvan nie, dan het ek 'n probleem met die volgende stappe. Dan gaan my wiskunde nie meer werk nie. Want hy sê, wat daarop volg, om dit te heilig. En om te heilig, beteken dit 'n voortdurende proses. Met ander woorde, solank as wat ons huwelik geseend is, solank as wat ons vir mekaar gespaar is, is daar 'n proses in ons huwelik. 'N leerproses van om een te word. Een oom het enige vraag. Hy kyk nou terug oor sy huwelik en die Bybel het gesê, ons gaan een vlees wees, ons gaan een word. Hy sê, nou wonder hy, wie het hulle nou geword? Het hulle nou hy of sy geword? Toe hulle nou op die einde een is, het hulle nou meer soos hy geword, het hulle meer soos sy geword?
Maar dis die wonderlikheid van die huwelik, wat mens al meer dinge net impulsief begin dieselfde doen, dieselfde begin redeneer, dieselfde begin dink oor dinge. Maar dit is die proces wat die Here dan implementeer in ons levens, om ons als man en vrou te leer, om dan so die Here al meer plek in ons levens te gee. So, die huwelik, 'n baie unieke samenstelling, 'n plek waar ons kinders in veiligheid kan vind. Vir my, die beste wat 'n man kan doen vir sy kinders, is nie om vir hulle genoeg kos en 'n mooi genoeg dak te voorsien nie. Die belangrikste wat ek as papa kan doen, is om my vrou lief te hê, om die ma van my kinders lief te hê, en om 'n pad met die Here te loop. Ons praat vandag oor Pinkstertyd. Hierdie tyd wat die disippels in die boevertrek was, hierdie tyd wat hulle die Here vertrou het om in te werk in hulle lewens, dit wat hulle nie kon regkry nie, die onvermoë wat daar was, die mislukkings wat daar in hulle lewens was, het ons nou die Here kom vertrou vir 'n nuwe werking, sodat die Here in ons lewens kan inwerk, sodat die Here ons kan in staat stel. So daarom juis praat ons oor die huwelik in hierdie Pinkstertyd. Ons huwelike wat so afhanklik is, want so maklik, so vinnig, kom ons op plekke in ons huwelike, wat ons dink is dit nog die moeite werd om voort te gaan met die huwelik. Moet ons nie maar net oor begin nie. En dis nie wat die Here vir ons gee nie. Die Here daag jou uit om hom te vertrou, om hom vast te hou. En ek dink aan my eie kinders. Hulle sê mos jy moenie maklik praat as jy groen koring op die lande het nie. Ek dink aan my eie kinders ook. Dis my begeerte vir my kinders. En dis hoe ek my vrou benader. Ek het al vir jy voorheen gesê, maar ek wil dit ook net weer hierby insit. 'N man, sê die sielkunde, is soos 'n liaseer kabinet. Ek werk aan ietsie, by die werk of wat ook al, en as ek daarmee klaar is, dan maak ek die laai toe, en ek gaan huis toe, en nou is ek besig met huistake, en sulke dinge, en dan sit vriende, en wat ook al, maar dan as ek klaar is met die laai, maak ek hom toe, en ek gaan aan met die volgende afdeling in my lewe. So, baie, ek wil nie helemaal altyd sê gestruktureerd nie, want van die mans is ook maar baie die mekaar, maar ons het 'n redelike proses oor hoe ons dinge hanteer. 'N vrou daarteenoor, sê die sielkunde, is soos 'n hangkas. Liaseer kan net sekie laai toemaak, weet ek nie wat sy gemors en hoe deur mekaar daar binnenin is nie, maar hy is toe, dit vertoon goed van buite af. 'N hangkas daarenteen, as ek 'n hangkas het, en hy is mooi reggepak en alles, maar as een rak, wat alles net ingedruk is en deur mekaar is, en uitpeel en alles, dan vertoon die hele hangkas deur mekaar. Nou wat hulle daardeur wil voorstel, is ek hanteer probleme by die werk as man, en ek kry dit partytjie reg om die laai toe te maak, dat dit nie oorloop in die res van my lewe nie. Maar 'n vrou, as daar 'n probleem is, vertoon alles deur mekaar. So nou kom ek by die huis aan, na ek moeg gewerk is, na ek dink ek verdien 'n lekker heerlike bord kos, en ek vind my vrou daar, en het is chaos by die huis, dis nog erger as by die werk. En dan wil ek nou dadelik begin, maar wat gaan nie aan, hoekom dit en hoekom dit? Plaas hoor ek net, wat het in my vrou se lewe verkeerd gegaan vandag. Want alles is reg, dis net hierdie een stukkie vir die hangkas, wat alles nou blykbaar deur mekaar maak. So dat ons as mans, hulle sê mos, jy kan nie 'n vrou verstaan nie, maar ons moet verstaan dat ons haar nie kan verstaan nie, as dit sin maak. So dat ons weet, ons hoef hulle nie heeltyd te verstaan nie. Daarom sê die Bybel, ons moet hulle net lief hê. Net my liefde uitstort vir my vrou, en haar bystaan, en hoor wat het gebeur, en dan kan ons dit logies, kan ons dit weer oplos, kan ek haar daarmee help. En dit is die voorreg van 'n huwelik. So dis nie nodig om te gaan skei nie, dis nie nodig om uit mekaar te gaan nie, dit is nodig
laat ons die problemen reg hanteer. Want daar is probleme, daar is uitdagings. Ek dink vooral in Sassel, in hierdie gemeente, as ek teruggelees het na al die verslae wat altijd opgestuur is, dan was dit altijd verwijs na Sassel gemeente van al die expats, van al die manspersone, Johan wat ook nou hier is, wat in die buitenland werk. En ek dink selfs aan meneer Blignout, aan Paul, wat op hierdie stadium nie by die huis is nie. Uitdagings in die huwelik, unieke omstandighede, maar juist daardoor moet ons een hechter verhouding hê. Moet ons nader aan die Here loop, meer afhankelijk wees van die Here. So, vandag al wat ek in jou hart wil los, is, gaan jy hemel toe? Gaan jou man of jou vrou hemel toe? Wees daarvan verseker. Maak seker as jy nie seker is nie. Vra jou man, vra jou vrou, as jy nog nooit dit gevra het nie. As jy onseker is, mag die Here vir julle sekerheid gee, mag die Here vir julle 'n regte fondasie gee, mag ons dan so hierdie proses wat die Here ons in plaas in ons huwelik, mag ons dit geniet, elke uitdaging wat oor die pad kom, dat ons dit saam sal kan hanteer, so dat ons mekaar kan aanvul, so dat ons mekaar kan bystaan, so dat ons mekaar se drome die waarheid kan maak. Mag die Here u elkeen seën. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie geleentheid. Dankie Here dat ons, Here, by ons huwelike kan kom stilstaan. Here, huwelike wat deel van die instelling van God is. Here, dit is nie maar net 'n wêreldse instelling van ons is getroud aan mekaar en eendag as ons skei, dan vat ons die helfte van die goed en wat ook al aan kan gebeur nie. Here, dit is nie waarvoor die huwelik is nie. Die huwelik is daar, Here, om u beeld uit te dra in die wêreld, om vir ons kinders 'n veilige tuiste te skep, Here, om so vir ons kinders 'n voorbeeld uit te leef, en daarom, Here, gee vir ons die genade, ons wat getroud is, Here, dat ons so u liefde sal uitleef, dat ons sal weet of ons maat, Here, aan u behoort, of ons maat 'n kind van die Here is, en Here, dan wil ons ook bid vir die wat nie meer 'n man of 'n vrou het nie, Here, vir die wat weduwees is, of vir die wat reeds geskei is, Here, dat u dan weer, Here, as dit hulle begeerte is, 'n nuwe lewensmaat oor hulle pad sal stuur. Here, ons dink aan ons kinders wat nog nie 'n lewensmaat het nie, of hulle wat verlief is en hoop om eendag dan so te trou. Here, dat hulle die regte dinge sal doen, dat hulle die regte keuses sal maak, dat hulle dan so in hulle verhouding, Here, u altyd eerste sal stel en dat ons dan so deur alles wat ons doen, Here, u naam sal verheerlik. Baie dankie, Here, vir die instelling van die huwelik. Dankie Here dat ons u kan vertrou. Dankie Here dat ons op u kan staatmaak. Seën ons Here en u naam word verheerlik. Amen. Die huwelik is eintlik maklik. Die huwelik is nie so moeilik nie. Of ek weet net nie of ek 'n maklike vrou getrou het nie. Maar ek geniet my huwelik. En dit is my begeerte vir elkeen. Laat julle 'n wonderlike huwelik sal hê. Laat julle huwelike 'n inspirasie sal wees en dat die Here julle sal seën met watter drome daar ook al nog mag voorlê, maar dat die Here sal voorsien in elke faset daarvan. Kom ons staan, dan gaan ons afsluit. Here Jesus, U skyn oor almal. Laat ons die heerlikheid van die Here sal ervaar, soos wat Richard ook in die begin gesê het, as daar 'n nood is, as daar 'n behoefte is, as daar 'n begeerte is na 'n wonderwerk waarna jy smag. Mag die Here dit vir jou gee en mag die Here voorsien na die begeerte wat in jou hart is. Kom ons staan dan sluit ons af met die sing van hierdie lied. Daar was eendag 'n ou oom en die tannie het gesmag daarna dat die oom net tog weer vir haar sal sê hy is lief vir haar. En sy vra hom eendag, want hy sê dit nooit weer nie. Hy sê my vrou, ek het vir jou gesê die dag voor die kansel en die dag as dit verander dan sal ek jou weer iets anders te sê. Maar totdat ek nie iets anders te sê nie. Ek bly lief vir jou. Ons praat oor die huwelik. En ek weet nie wat in jou huis aangaan nie. Maar ek wil nou amper sê, ek wil jou nou vanoggend dwing. Omdat die woord so mooi is, en die liefde van die Here so prachtig uitgeleef kan word. Voordat ons gaan afsluit,
dan gaan ek vir jou geleentheid gee as mans en vrouwens, dan kan jy na mekaar toe draai, en dan kan jy sê, ek is lief vir jou. Dit is al wat jy hoef te doen. Jy kan nou vir mekaar sê, jy is lief vir julle. Ek sal vir my vrou op die kamera sê, ek is lief vir jou, my vrou. Ek het in die kamera gekyk vir my vrou. Mag die Here julle huwelike seën. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.